snaaks. Ek het nooit kon dink dat ek so sou voel nie. Ek het ook nie gehuil by ons afskeid op die stasie nie. Maar later, later sou ek eers besef wat die woord eensaam beteken. Eers was dit aanvaarbaar, maar nou, die wag, ja die wag vir die brief met daardie besondere handskrif. Elke oomblik wonder ek waar hy is en wat hy doen, my gedagtes altyd by hom. Miskien weet jy waarvan ek praat, miskien verlang jy ook na iemand.